Die ligte sal volgens Eskom hierdie week aanbly. Is 'n groot verligting, want soos ons die afgelope maand beleef het, ontwrig beurtkrag 'n mense lewe op bykans elke vlak. Ons begin vanaand se program deur te vra wat mense te doen staan wat skade gely het weens die kragkrisis. Baie welkom. Romantha Botha sal ons meer vertel. Dit blyk of die land se ligte van deesweek gaan aanbly, maar dit beteken nie die einde van beurtkrag nie. En wanneer dit tref, kan dit huishoudelike toestelle die gees laat gee. Ondernemings wat elektriese toestelle regmaak, sê daar was die afgelope 2 weke 'n toename in gevalle waar mense stikkende apparate soos yskaste, wasmasjiene en mikrogolfoonde bring om reggemaak te word. Dit kan egter nie altyd op Eskom blameer word nie. Jy sien, as toestelle breek, baie mense wil hê die assuransie moet betaal daarvoor of hulle wil iemand blameer daarvoor en beurtkrag is 'n baie goeie ding om te gebruik. Ons kry partykeer waar beurtkrag absoluut niks daarmee te doen het nie, maar hulle wil dit graag op beurtkrag blameer, maar ons kry wel wat beurtkrag probleme veroorsaak. In die somermaande in Johannesburg byvoorbeeld kry ons verskriklik baie weerligstraal beskadiging. So daai plugs waarvan ek gepraat het, sal daarvoor ook beskerm, jy weet, so dis nie altyd beurtkrag nie, jy weet. Gestel jy het versekering op jou toerusting, kan jy dit eenvoudig terugeis, maar dit stoor dan weer jou premies op. Die wat glad nie versekering het, die moet maar self opdok. Maar kenners sê, jy as verbruiker van Eskom hoef nie noodwendig self daarvoor pa te staan nie. Ek dink mense baie goed onthou dat hulle kan teen Eskom eis, met ander woorde by die plaaslike owerheid, hulle begin daar. En daar's eisvorms wat hulle kan kry daar. Maar daar wil ek ook net noem, byvoorbeeld jou elektrisiteitsdraad wat jy het, gewoonlik is daar 'n battery wat vir 24 uur nadat die krag afgegaan het, behoort jou elektrisiteit nog te werk wat jou sekuriteit aanbetref. Nou, dit gaan nie gedek wees vir daai 24 uur nie. Ek wil dit net noem. Dit is vir my nogal baie interessant, want jy moet sorg dat jou battery in stand gehou is. Wilkins sê die verbruiker moet die voor- en nadele van so 'n eis eers goed opweeg. Natuurlik kan jy na jou versekeraar toe gaan. Die probleem is, dit gaan 'n verhoogde premie veroorsaak en ons weet daar's altyd fynskrif. Wanneer mense versekering uitneem, korttermynversekering, moet hulle net onthou as hulle nie toevallige skade dekking geneem het nie, kan hulle nie eis indien hulle toerusting sou breek wanneer daar geen elektrisiteit is nie. Die feit bly staan, ons as verbruikers trek aan die kortste ends. En ons moet dit dood eenvoudig nie toelaat nie. Jy het 'n reg as 'n verbruiker, jy het reg op skoon water, jy het reg op elektrisiteit. So nie Eskom of die munisipaliteit kan vir jou sê dat hulle gaan nou terugstaan nie en hulle kan niks doen nie. Stel daardie eis in. Die regskenner André Visser sê egter, dis nie 'n maklike proses nie. As 'n mens kyk na die proses, dan moet jy bewys dat die skade veroorsaak is deur 'n kragonderbreking of 'n spike of wat ook al mens na wil verwys. So die onus is op jou om dit te gaan bewys en daai tipe van bewyslas is baie moeilik om te doen. Koste, jy moet na 'n prokureur toe gaan, jy moet die eis instel. Enigiets wat 'n mens op daai basis doen, het 'n redelike hoë koste implikasie. In terme van die versekeringskontrak, jou versekeraar betaal jou uit, maar jou versekeraar neem enige eis wat jy mag hê oor. So teoreties kan enige versekeraar wat 'n klomp eise het namens verbruikers wel so eis verder voer en teoreties dan ook teen Eskom aksie neem. So teoreties ja, dis moeilik. Dis nie 'n maklike proses nie, maar dit is moontlik. Moet dit gedoen word? Dit is 'n ander vraag. My eerste opmerking daaroor sal wees, dit klink goed in teorie, maar as jy nou hierdie eis het, hoe gaan jy dit afdwing? Ons almal weet Eskom het finansiële probleme. Daar's groot krediteure wat hulle in alle geval groot klomp geld skuld. So waar gaan 'n mens staan in hierdie ry om uitbetaal te word? Steeds by Eskom, die minister van openbare ondernemings Pravin Gordhan het in reaksie op 'n geskrewe parlementêre vraag erken dat staatskaping die kragverskaffer op sy knieë gedwing het. Hy het ook gesê daar is pogings om die regering se regrukpogings in die wiele te ry. En dan blameer hy voormalige werknemers wat onder meer toegelaat het dat onwettige kontrakte met Eskom gesluit is. Om 'n bietjie verder hieroor te gesels, verwelkom ek nou vir Philip de Wet. Philip,
hierdie opmerking van Pravin Gordhan, dat staatskaping die kragverskaffer op sy knieën gedwing het, wat is jou onmiddellike reaksie daarop? Dat het basis nonsens is. Ons weet dat Eskom se probleme al kom van die laat 90s af. Ons weet dat het besluitneming is op 'n beleidsvlak wat die probleem gemaak het. Dat daar in die laat 90s die gesprekke was oor hoe die elektrisiteitssisteem moet werk en ons het nooit tot op die punt gekom wat enigiets gedoen is rondom dit nie. Ons weet dat in die vroeë 2000s was die gesprek rondom ons het meer kapasiteit nodig, wat gaan ons doen, wat is soort kragstasies, niks het gebeur nie. Tot op hede toe het ons nog steeds die debat. Jacob Zuma kom nog steeds uit en sê, ons het kernkrag nodig. Terwyl ander dele van die regering sê, wel nee, jy weet, ons het nou ander soorte krag wat ons in die mix nodig het. So die beleidsbepaling is vir die laaste 20 jaar nie geneem nie. Dis 'n groot probleem wat ons het. Was staatskaping die laaste strooi? Heel moontlik. Dit was deel van die proses wat Eskom op sy knie gedruk het. Maar dit was nie staatskaping alleen nie. Wat maak jy van hierdie opmerking van Pravin Gordhan ook op die geskrewe vraag dat oud werknemers inmeng en as te ware 'n stok in die speek in die wiele steek, hulle kan nie die regruk pogings voltooi nie? Wel, daar is 'n hele paar van hulle. Daar is, en ons sien natuurlik vir Machele Koko, want hy is op Twitter gereeld. Die oud-bedrijfshoof. Stem is daar. Hy is oud-bedrijfshoof, hy was baie prominent daar in sy tyd daar. Hy bly baie prominent. Nou, hy het 'n politieke basis, dit lyk hy het seker mense wat met hom saamstem en weer eens hy was in die Jacob Zuma administrasie, was hy baie populair. So dit beteken seer sekerlik dat op hierdie stadium binne in die ANC het hy nog steeds die ore van die pro-Jacob Zuma faksie. Nie te min, hy is nog steeds 'n oud werknemer. Hy is nie by Eskom nie. En hy en ander oud werknemers, hoeveel mag het hulle regtig? Het ons minister regtig wat vir ons sê dat mense wat buite Eskom staan, besig is om dinge te stop wat binne Eskom gebeur, en in daai geval wees in beheer van Eskom. Maar dink jy nie dat so 'n persoon dalk groter mag het as wat ek en jy besef nie, en is dit hoekom daar steeds melding gemaak word van hierdie mense, soos bijvoorbeeld Machela Koko? So 'n persoon het groter mag as wat ek en jy het binne in Eskom heel moontlik, en ja, hulle kan 'n stok in die wiel stoot. Maar weer eens, die oorspronklike probleem is 'n beleidsprobleem. Op die einde die probleem geraak een van watter mense is in watter posisies gesit. As ons minister het wat sê, wel, jy weet, ons kan hierdie ding uitsorteer nie, want die probleem is hierdie mense wat nog agter die skerms is. Dis basies sy werk om dit uit te sorteer, en as hy dit nie kan doen nie, dan het ons dalk 'n ander administrasie nodig. Maar die mens vra jouself af, hoekom nie? Hoekom is dit hierdie voortsleepende amper die onmag om dit werklik tot op 'n punt te dryf waar ons kan sê, ons is besig om die saak te wen? In die eerste plek, omdat elektrisiteit moeilik is. Elektrisiteitvoorsiening is 'n moeilike tegniese probleem, dis 'n moeilike finansiële probleem, dis 'n moeilike beleidsprobleem. Elektrisiteit is nie maklik nie, die feit dat ons vir lang tyd goeie elektrisiteit gehad het, nie teenstaande. Tweedens, omdat die ANC nog steeds in die posisie is, wat hy nie teen die Unies kan opstaan nie. Eskom het te veel mense wat vir hom werk, wat nie genoeg werk doen nie. Die enigste ding wat jy regtig kan doen, is om sekere mense sê, omtrent 60% van die werknemers uit te neem. Dis nie 'n beleidsposisie wat die ANC kan inneem nie, dis nie iets wat die ANC ooit kan doen nie. En dan natuurlik het jy nog steeds hierdie geveg binne in die ANC tussen, kom ons noem hulle die Ramaphosa-faksie en die Zuma-faksie. Cyril Ramaphosa het nie al die mag wat hy nodig het om dinge te doen nie. Dieselfde is waar van sy ministers, en ek dink dieselfde is waar tot op voedselvlak binne in Eskom. Dink jy die verkiesing wat enkele weke weg is, het enigszins 'n rol hier te speel in die gesprek wat ek en jy vanaand het? Wel, dis mos lekker om te sê, wel, hierdie is die probleem, dis net staatskaping, en jy weet, ons as die ANC veg mos nou teen staatskaping, so die hele probleem was staatskaping, en moenie waar nie, ons sal dit uitsorteer. Dis 'n baie beter story om te vertel, as om te sê, wel, vir die afgelope 20 jaar het ons geval, en ons weet nog steeds nie of ons 'n plan het om het vorentoe te vat nie. Philip, mens sien eintlik nou eers die omvang van die skade, die akkumulatiewe skade waarvan jy gepraat het. En dit is werklik verstommend, nie waar nie? Dit is, en dit gaan baie jare vat om uit te sorteer. En die landse ekonomie is besig om 'n prys te betaal daarvoor? Op elke moontlike vlak. Ek meen, ons weet dat klein ondernemers besig is om uit besigheid uit te gaan op hierdie stadium. Ons weet dat die groot beleggers bang is wat gebeur. En op elke vlak tussenin is ons besig om geld te verloor. Elke dag wat ons nie net beerdkrag mee sit nie, maar wat ons net die onsekerheid het van die moontlikheid van beerdkrag. Philip, bly asseblief by ons. Ons gesels net verder. Na die advertensies gaan ons praat oor politieke moorde in KwaZulu-Natal. Bly gerus ingeskakel.